Wanneer jy 'n halwe langbeen maak in 'n ry kettingsteke, gaan jy altyd in die derde kettingsteek vanaf die hekelnaald begin. So daar is ons eerste kettingsteek, tweede kettingsteek, daar is die derde kettingsteek. Maar voordat ons die hekelnaald in die derde kettingsteek gaan insteek, gaan ons eers die jaan een keer oor die hekelnaald sit en dan eers in die kettingsteek insit, die jaan weer gaan haal en nou gaan jy sien het jy 3 lusse op jou hekelnaald. Nou gaan jy die jaan weer een keer oorsit en gelyktydig deur al 3 trek. En daar is jou eerste halwe langbeen. So kom ons doen hom weer. Eers jaan oor, dan in jou kettingsteek, gaan haal jou jaan sodat jy 3 lusse op jou hekelnaald het, jaan oor en deur al 3 gelyk. Nou aan die begin sukkel mense om hom deur al 3 gelyk te kry en ek vind as ek hom hier vasknyp met my duim, dan is dit asof ek so bietjie makliker die hekelnaald deur al 3 kan kry. Dis een tegniek en 'n ander tegniek wat jy ook moet onthou is dat jy nie jou hekelnaald moet ronddraai nie. Hou jou hekelnaald se hakie onder toe wanneer jy hom deurtrek en dan gaan hy nie sommer vashak en moeilikheid maak nie. En daar kan jy sien hoe lyk 'n halwe langbeen.